Goeienaand, dames en here, en welkom by nog 'n onderhoud met Dilbas Skill Akademie. Vanaand is ons bevoorreg om die ewe meneer Warren Margas by ons te hê. Kom ek gee kortliks, net sy CV, net kortliks. Hy het gespeel vir die SA skole, SA onder 19, SA onder 21, Emerging Boks, Griekwas, SWD Arende. So as jy wil praat van 'n rugby CV, dan kyk ons na Mr. Warren Margas. Mr. Warren, welkom by ons. Baie baie dankie vir die voorreg om my te hê hierso. Baie dankie. Mr. Warren, kom ons begin so met die onderhoud. Vertel vir die lesers en vir die viewers daar buite, wie is Warren Margas en waar het hy gekom? Ja, ek is Warren Margas, ek is gebore in 1986 in agter 'n belewende Oudtshoorn wat hulle noem die Witblok. Mr. Warren, het die support system gehad oor die jare? Ja, oor die jare was dit maar my ma, my pa en die mense daar in die Witblok wat my support system was. Okay. Ja, baie ons almal het 'n support system nodig in ons lewe. Ek het ook klaar gesê vir watter span jy gespeel het en die mense weet vir watter span jy verteenwoordig het. Het jy enige goeie rugby memories, Mr. Warren, wat jy met ons wil deel of met die mense wil deel? Al die World Cups wat ek gewen het waar ek deel was, dit is al my memories. Okay, kan jy ook sê die lande waar, kan jy nog onthou die lande waar jy gespeel het vir die World Cups? Ja, die lande is Frankryk, Engeland en Roemenië. Dames en here, waar julle daar? Mr. Warren Margas, Frankryk, Roemenië, Engeland, dis droomplekke vir baie van ons of droomlande vir baie van ons. Mr. Wak, het jy enige rolmodel wat jy gehad het in die lewe, behalwe jou support system, miskien 'n coach of 'n afrigter of iemand waar jy opgesien het? Ja, ek het altyd opgekyk na my mentor, Nigel Margas. Jy het vroeër iets genoem van hy is ongelukkig nie meer met ons nie. Ja, hy is nie meer met ons nie. Maar ek glo stellig, Hy lewe in my hart. hy is diep in jou hart, ek glo stellig, hy dra nog 'n goeie memories, dra jy nog met ons, saam, dra jy nog saam met jou. Soos almal, die volgende vraag is 'n bietjie baie sensitiewe vraag, maar weet, jy is eerlik genoeg om oop te maak en vir die mense daar buite te deel. Jy het 'n bietjie van die pad af gedwaal, Mr. Wak, en jy het dwelms gebruik oor die jare. Kan jy sê waar dinge verkeerd geloop in jou lewe? Ek dink was besluitneming wat verkeerd was op kritieke tye. En ek was baie gou beïnvloedbaar, maar ek het geleer uit dit en is nooit te laat om weer op te staan. Ah, so, met die hulp van God ook nog by ons. Mr. Wak, as jy eintlik spyt oor waar jy is in die lewe? Ek sal nie sê ek is spyt nie, ek sal sê ek het geleer daar. So die volgende 2 jaar of 3 jaar sal baie anders wees. Okay. Nou wat ons praat van die volgende 2 tot 3 jaar, jy miskien 2 jaar tot 3 jaar termyn wat jy wil bereik in die lewe? Ja, ek is besig, stadig besig met God se krag en genade en sy blessing om spesialis scrumhalf hier in Oudtshoorn mee te werk. Dit is wat ek Amper soos 'n rugby akademie, private coaching. Ja. Hy is baie goed, hy is baie goed, goeie visie wat jy het. Mr. Wak, het jy, kom ek vra, wat hou jy van doen in jou vrye tyd? As 'n common question, maar wat hou jy van doen in jou Ek vrye hou tyd? van tyd spandeer saam met ons waarmee ek opgegroei het. Opgegroei het, Ja, ja. ek kan min of meer my doen en laat skyn. Wat jy weet waarvan jy kom en wat jy doen. Okay. Mr. Wak, laaste vraag basies. Het jy enige advies vir so jong mense hier buite om wat hulle kan doen, om wat hulle met hulle kan dra om hulle doelwitte te bereik in die lewe? Ja, jy moet vir jou bereikbare doelwitte stel, want jy weet dit is haalbaar. Dis wat ek wil sê, en jy kan dit net doen met God aan jou kant. Dis wat ek wil sê. En dit is nooit te laat nie. Jy moet dit altyd in ag neem. In die lewe. Ja, nee, ek sal dit goed glo, Mr. Wak. So, dames en here, is 'n baie, soos ek gesê het vroeër, 'n emosionele onderhoud wat ons doen. Mr. Wak, ek wil weer eens vir jou sê baie dankie. Wil jy nog jou verder opneem met jou tyd hier, want ek glo jy gaan nog rugby oefen. Nee, baie dankie. Ja, ek wil net vir jou sê baie dankie vir jou tyd en jou eerlikheid. Dat vat guts, soos mense dit sê, om op te maak oor jou lewe. As 'n mens 'n bietjie van die pad af gedwaal het. En soos jy gesê het, het is nooit te laat om nog hoogtes te bereik in die lewe nie. Dames en here, ons het gekom aan die einde van ons interview. Ek wil 'n beroep doen, om asseblief tog Warren Margas se onderhoud te sê. Sê dit asseblief tog so ver as wat julle kan, sodat jong mense daar buite kan luister na sy storie wat miskien vandag in dieselfde posisie sit, maar hulle weet miskien nie hoe om daar uit te kom nie. Is 'n baie inspirerende speler. Hy is tans nog 'n inspirerende speler. En ek wil net sê dat ons almal in die lewe maak foute. En kom laat ons nie oordeel nie. En ons gee die krediet in die erkenning vir Warren waar dit toe kom. Baie dankie, dames en here. Baie.